Okay, so kom ons gaan kyk na hierdie enetjie. Hier wil ek hom nou, ek maak my klein afbakeningkie en dan gaan tel ek hoeveel is aan elke kant. Yster is 1, suurstof is 2. Hoe weet ek daar's 2? Want ek kyk na die subscript hieronder, hierso. Onthou die koëffisiënt staan voor en die subscript hierso is die enigste ding wat ons kan verander. Okay, yster aan hierdie kant is 2, suurstof aan daai kant is 3. So ek wil nou net hê, kom ons maak nou 'n ander kleur, sodat ons nou kan weet as ons dit nou maal. Kom ons gaan kyk as ons nou eers met die suurstof om 2 te kry. Maal ons dit met 2. Maar dan sien ons, daai suurstof is nou, hy is nog nie reg nie. Ons gaan iets anders hierso moet doen. So kom ons gaan maal aan hierdie kant dalk met 2. Kom ons vee uit eers hierdie kant, dan maal ek aan daai kant met 2, en onthou, as ek hom hierso voorskryf, dan gaan dit reg deur die verbinding. Okay. So beteken dit ek gaan hom maal met die 3 ook. Met die 3 suurstof ook. So ek gaan hom maal met 2, dit gee vir my 4. Ek maal met 2, dit gee vir my 6. Okay, so hier is nou 6 suurstof, 4 yster. Wat gaan ek doen aan hierdie kant met die suurstof om 6 suurstof te kry? 2 maal met wat gee vir my 6? 2 maal met 3 gee vir my 6. Ek sien ek moet nog die 3 in groen daarbo gaan skryf. Okay, wat moet ek maal met die 1 om 4 te kry? Ek maal hom net met 4. 1 maal 4 is 4. Ek kan ook hom maar net gaan tel. 4 yster, 1, 2, 3, 4. Hoeveel is suurstof? 1, 2, 3. 2 maal met 3 is 6. Hoeveel is hierso? 3 maal met 2 is 6. 6, 4, 4. Hy is reg. Nou, ek hou ervan om met hierdie enetjie te doen, maar dan kan ek aan die einde van my lesie, waar gaan hy? Nee. Waar is my presentation? Present, magic shortcut. Yay! Daar het ons dit gebalanseer.